Drywing word gedefinieer as die tempo. Die korrekte antwoord is B, waarteen arbeid verrig word. Ons kyk gou na die ander opsies. A, die tempo van verandering van snelheid. Met ander woorde, die verandering in snelheid gedeel deur die verandering in tyd. Dit is natuurlik versnelling. So dit is nie drywing nie. A is verkeerd. B, weet ons dat drywing is die arbeid verrig gedeel deur tyd. So dit verwys na die tempo van energieverbruik. Dan C, die tempo van verandering van momentum. Nou ons weet die verandering in momentum gedeel deur die verandering in tyd, wat verwys na die tempo van verandering van momentum, daai is gelyk aan die netto krag. So dit is nie C nie. En dan die tempo van verandering van verplasing, delta x op delta t, en dit is snelheid. So die korrekte antwoord is B.